Hallo julle. Ek moet nou wat ek in die aande doen. Kry sommer maar klaar. Ek het nou my hare gekam. Maar dit lyk bietjie awful, so kom ons probeer gou-gou weer. Ek het gesien of hy so is waar ek hom gesit het. Hierdie baadjie is nou nie myne nie. Dis nou maar Glitter Sussie se wat ek baie gebruik. Ons kop die kat mekaar en ek het net vandag toe begin ons mekaar se goed aan trek. Sy het my baadjie aan en ek het hare aan. Dis completely dieselfde. Dit is al 55 minute oor 5. Ek gaan nou gaan slaap. Ek het net nou wakker geword om gou-gou klaar te kry. En toe sê my baas my dag af bietjie van hulle balans eers nou om te sê dit is nou so en so, ons weet nooit. Ek het nou hierso op 6 gekry. Ek het al dit nou al vir week al was ek by die dokter. Hulle het my antibiotika gegee wat die opswelling baie minder laat gaan, wat nie so baie, wat hy nie so baie opswel nie. So ek kom om my hare nou om gou-gou klaar te maak om kerk toe te gaan. Aangesien dit maar nou vandag Saterdag is, het ons kerk gedink om vandag kerk te hou en môre, as jy vanaand is, moet jy môre daar wees. So nou kry ek sommer nou klaar om gou-gou my routine te doen. Ek gaan my eers spray dat ek het gou-gou die goeders opsit. Dit is Valiantly wat ek vir my elke oggend opsit vir my gesig. Dit ruik so lekker. O, dat was net my lollipop ding wat ek nou geëet het. Dan gaan ons gou-gou my koffie gaan drink. Bye bye.